Goeiemôre, goeiemôre almal. Goeiemôre. My naam is Lise Swart. Ek is die vervaardiger en aanbieder van Wees Ek wat nou al make-up afgelag het. Ja. Wat is Wees Ek? Dit is eintlik baie ernstige program waar ons gesels oor menslike gedrag en sielkundige toestande. Ek doen onderhoude weekdae 10:00 met medies professionele mense soos kliniese sielkundige van Stellenbosch, Anton Bemer. Môre Anton. Hallo Lise, ek is in trane nou. Ek ook. Ek het nou ek weet nie hoe so snaaks. Ek dra nie mascara nie, maar as anders ek nou so 'n swart merkie oor my gesig gehad. Okay. Maar dit is goed om dis goed om 'n program oor kreatiwiteit te begin met 'n goeie lag, want ek dink dit is deel van die kreatiwiteit. Ek gaan nou sê presies alhoewel ek nie eintlik baie weet van kreatiwiteit nie, so ek gaan nou leer om te hoor of dit presies so is. Anton, ek kom wel agter. Wanneer dit kom by kreatiwiteit is mense so half van, of jy word gebore daarmee, so either you've got it or you don't. En ek wil weet, is dit waar? Is kreatiwiteit iets wat net beskore is vir sekere mense en vir ander nie? Definitief nie. Definitief nie. Dit is 'n absolute mythe, dat jy met die ongelooflike talent gebore is, en dit gaan nou maar net outomaties na vore kom. En daar's baie goeie navorsing wat dit bewys. So ek wil amper sê dis 'n baie hoopvolle boodskap vir enige persoon, enige mens wat nog nooit aan hulle self gedink het as kreatiwiteit nie. In Engeland het die Universiteit van Exeter het hulle 'n studie juist oor hierdie vraag gedoen en hulle het gevra weet mense soos Picasso en Mozart en watter van Gogh, weet is hierdie persone nou maar net daar en hulle het begin verf, hulle begin musiek maak, en die talent het net uitgespreid na wat hulle al reeds ingebore gehad het. En hulle het gesê, verseker nie. En alhoewel Mozart al baie vroeg in sy lewe begin musiek maak het en skryf het, was het eers omtrent na 16 jaar wat hy erkenning gekry het, dat hy regtig hierdie meesterstukke kon skryf. Hierdie wonderlike klassieke musiek kon skryf. En met ander woorde, 'n groot deel van Mozart se lewe het gegaan oor die oefening daarvan. En hulle sê wel, ons almal het natuurlik, daar is altyd 'n biologiese komponent. Sekere mense het 'n sekere biologie wat hulle in staat stel om dalk fisies sterker te wees of vinniger te wees en so voort. Maar met enige talent, met enige vorm van kreatiwiteit, as jy dit nie gebruik nie, dan gaan daar niks daarmee gebeur nie. Ek weet of ek nou van die punt kan afgaan. Ek wil graag jy vra nou dat die woord talent gebruik het. Is daar 'n verskil tussen talent en kreatiwiteit? Wel, mens sal seker die vraag eerder stel, kan mens talent skep? En die antwoord is ja. In baie opsigte kan mens talente skep, want jy het kan ons gou teruggaan na die studie toe in Exeter. Hulle het gesê daar's 'n paar dinge wat nodig is vir enige persoon om baie goed te presteer. Die een is natuurlik het ons geleenthede nodig. As jy nooit 'n geleentheid kry nie, gaan dit dalk baie moeilik wees om sekere vaardighede of so voorts te ontwikkel. Die tweede ding wat hulle gesê het wat baie belangrik is, en ek moet gou na my notas kyk, is dat daar aanmoediging nodig is. So met ander woorde, daar's eksterne motivering nodig wat vir jou hierdie boodskap baie duidelik gee dat jy hierdie kan doen en kan sekere dinge kan oorkom. Die verder ding is dat daar met tyd spesifiek opleiding verskaf word in die vaardighede wat jy wil ontwikkel. Mm. En dan natuurlik die motivering wat jy vir jouself gee, nie net motivering van buite nie, jou interne motivering wat belangrik is. Maar die belangrikste ding wat hulle gesê het in terme van jou kreatiwiteit is oefening. Jy het nodig om iets te oefen en te oefen en te oefen en te oefen en dan raak jy goed daarmee. So dat jy nou eintlik dalk baie beter kan doen as mense wat in 'n spesifieke tyd, soos dalk Picasso of Mozart, selfs beter kan doen as daardie persone. En ons sien dit ook in byvoorbeeld atletiek. As jy nou vra, het mense talent gehad 30, 40 jaar terug? Hulle het ongelooflike talent gehad. Maar nou sien ons dat atlete rekords breek wat nou al vir dekade staan. Dat hulle die myl of 'n sekere afstand baie vinniger hardloop as van tevore. Hulle is nie noodwendig beter atlete nie, maar natuurlik is daar daai baie sterk programme om hierdie atlete so te laat oefen dat hulle sekere spiere baie goed versterk,
dat hulle sekere tegnieke aanleer, en daar die tegnieke oor en oor oefen, so dat hulle baie ou records kan breek, en die sal met kreativiteit. Yes, ek dink Freddy, jesse, het is asof jy nou my gedagtes gelees het. Freddy sê nou hierso môre, ek dink jy word gebore met die potensiële vermoë. Iemand kan 'n musiekinstrument optel en dan is daar belangstelling en dan leer. Ander kan sing, as iemand dit nie het nie, gaan hulle dit nie master nie. Hulle gaan nog steeds moet oefen, ure, dae, maande, jare. Maar nou, ek wil nou graag sê, kyk, dis nou nie sê oor die atlete. Ek kan verstaan dat as ek mooi daaroor gaan dink, my geskiedenis, my familiese geskiedenis, alles, as ek dalk nou, wat nie geleer het hoe om 'n klavier te speel, hoe Anton, daar verdwyn jy? Jou prentjie het verdwyn. Hoe aarde? Kan jy my nog hoor? Ek kan jou hoor, maar ek dink jy moet maar vir ons 'n refresh daar, dat ons vir jou weer kan sien, okay. Want ek wil nog graag die vraag vra. Ek wil baie graag by Freddy se vraag uitkom, so ek druk gou refresh. Druk jy refresh, daar's sy, mooi. Oké, okay, nou wat help, dit is wat ek van nou gesê het, mense, dit moet toch sekerlik afhang van wat jy doen. Ek, o, wacht, hier is Anton weer, wacht, kom ons druk hom onmiddellik weer hier, en dat ons hom kan sien, hopelijk sien ons hom nou. Anton, is jy daar? Da, yay! Oké, okay, wat ek van nou sê, yeah. Want Anton, ek van nou sê, ek, met my historie kan dink, ja, ek kan miskien as ek nou moet begin klavier speel, baie tyd, baie jare, baie ure, alles. Sal ek 'n mate van klavier kan speel. Hmm. As ek nou moet gaan begin hardloop, gaan ek byvoorbeeld nie. Ek het nie die vermoë tot die hardloop arena nie. Ja, verseker. So daar is ook afseker het oor wat het gaan wees. Kyk, ek dink wat ons dan ook moet sê, dat as jy 'n sekere, en dit is waar die belangstelling en die eksterne motivering inkom, so as jy van kleins af baie gemotiveer is deur jou ouers om 'n gitaar op te tel, of om boeke te lees, of om in die garage houtwerk te doen, dan is die potensiaal baie groter dat daardie talente gaan ontwikkel, want jou omgewing het jou blootgestel daaraan, en met tyd deur dit te oefen en sovoorts, raak daai vaardighede later amper natuurlik. So ons praat van fluid intelligence, dit wat aanvanklik vloeibaar is, jy kry die blootstelling, jy konsentreer op, jy besluit of jy hou daarvan of nie, en met tyd word gekristalliseerde intelligentie. So dit is dan nou baie meer vasgevang in wat jy doen. En as jy dan nou byvoorbeeld 'n kunstenaar is, dan gaan jy baie vinniger 'n paar kleure bymekaar sit en jy gaan 'n pragtige landskap of iets begin skilder, want dit is al so vasgevang, jy doen dit natuurlik. As jy vir my gevra het te doen, het ek nie 'n clue nie, en ek gaan waarskynlik 'n huisie teken soos wat ek in Sibee geteken het. So dit gaan ook baie dieselfde lyk. Maar daar is ander dinge waarin ek blootstelling gehad het wat my baie meer natuurlik kom en vinniger kom, omdat dit al so deel geword het van my lewe. En weer eens, klavierspeel gaan nie een van hulle wees nie, maar daar is ander dinge wat ek weer eens baie beter kan doen. Maar die oefening gedeelte is 'n so belangrike deel daarvan, en natuurlik hoe vroeër jy begin daarmee, hoe makliker gaan dit oor tyd word vir jou. So sê jy met ander woorde, as iemand nou luister wat vol eesie, hulle het nog altyd wou hulle, nou gaan ek sommer sê pottery, keramiek werk doen. Ja. Maar hulle voel, hulle is nie kreatief genoeg daarvoor nie. So wat jy sê is, it's never too late, begin dit, dit gaan net baie, dit gaan tyd vat en dit gaan oefening vat soos enig iets anders in die wêreld. En Ja, kyk, die vraag is, wat is kreatiwiteit? En kreatiwiteit is om dinge op 'n nuwe manier te doen. Dis om 'n nuwe manier koneksies tussen dinge te maak, dinge uit 'n ander oogpunt uit te sien, maar dit moet dan ook gedoen word. Dit help veel mense met hierdie baie oulike idees en oorspronklike gedagtes, maar iewerste moet jy dit in plek sit, en iewerste moet dit dan uitgeoefen en uitgedruk word. As 'n skilder hierdie pragtige visioene het van hierdie ongelooflike kunswerke wat hy wil maak, maar dit doen dit nooit nie, gaan hy nooit as 'n kunstenaar erkenning kry nie. So dit gaan ook in die doen daarvan. En ek en jy het al baie keer oor gepraat oor dinge soos comfort zones, Lise, en dit is ook dat mens dan soms uit jou comfort zone, uit jou gemaksone uit moet tree, om dinge op 'n ander manier te doen. Ja. Jou routine is bietjie te verander en aan te pas. Weet, as jy elke dag op dieselfde pad werk toe ry, gaan jy nooit besef, daar is eintlik prachtiger, mooier routes om te ry na jou werk toe nie.
as jy elke dag of elke keer dieselfde klere by dieselfde winkel koop, gaan jy nooit besef daar's ander winkels wat ander klere verkoop of ander koffieshops wat ander tipe koffies verkoop nie. Dit is daai verbreding van jou raamwerk en gister was nou Nationale Heritage Day gewees. En verskeidenheid is natuurlik 'n woord wat baie gebruik word, maar dit is die blootstelling aan verskeidenheid, 'n verskeidenheid van geure, van smake, van hoe materiaal lyk, hoe seker goed aan jou lyf voel wat jy aantrek, om daai verskeidenheid te ervaar. Dit maak jy nuwe koneksies en besef jy hier's dalk nuwe maniere hoe ek ook dinge kan doen. OK. Kies jy maar Anton, ons is so inherent ontwerp. Om bang te wees vir mislukking. Natuurlik. En ek dink die onderwerp juist van kreatiwiteit is so aanloklik vir elke mens op aarde, maar dit is 10-10-1 die mees scarieste area. Mense is baie bang vir dit. Ja, en dit is bang vir failure, fear of failure, maar bang vir verandering ook, want daar is baie onsekerheid wat daarmee saamgaan. Maar ek wonder nou wie van die mense wat nou luister op die oomblik het nog 'n Nokia telefoon, wat hulle gebruik. Daar is dalk iewers 'n laaie Nokia telefoon, maar hoekom het Nokia wat in die 1990s heeltemal die mark gedomineer het verdwyn? Wel, hulle het nie gedink smart tegnologie gaan so toeneem soos wat het gedoen het nie, en het hulle nog op hulle ou manier telefone gemaak. En toe het al die ander telefoon companies hulle verbygevat, BlackBerry's het gekom, Sony het gekom, en natuurlik het Apple gekom en al die ander merke wat daar ook is. Samsung, absoluut, Huawei, al die goed wat jy nie kan uitspreek nie. Maar al die tegnologie het Huawei. Huawei. Ja. En Huawei. Ja. Huawei. En toe het Nokia net verdwyn en daar is soveel ander merke ook wat want dit is daai ding van jy moet op nuwe maniere dink en dit is die kreatiewe proses. Ander koneksies maak. Jy moet seker maak dat dit wat jy daar buite kan stel nie net tegnologies meer die dinge bly met ander maatskappye nie, maar ook so innoverend is dat mense nuuskierig is oor wat jy doen. Nuuskierig is oor wat 'n nuwe funksies daar in 'n selfoon of 'n rekenaar of 'n motor of wat ook al kan wees. Wat vir my lekker is van wat jy sê, Anton, is dat ons sit hom so kreatiwiteit in die boksie van kuns en kultuur, waar dit is deel van kuns en kultuur, maar kreatiwiteit is deel van eintlik alles in die wêreld, alle genres, besigheid, alles. Absoluut. Gaan creating, om te create. Nog 'n goeie voorbeeld in die besigheidswêreld is IBM. IBM het hier rondom 2012 besluit, as jy net gaan doen wat al die ander companies gaan doen, gaan mense jy gaan verdwaal. Jy gaan nie kan meerde dinge, jy het nodig om baie meer kreatief te wees. En hulle het geweldig baie geld investeer in hulle maatskappy om designers van buite af in te kry, mense wat baie meer kunsdenkend was, om ook hulle mense op te lei. En dit het gemaak dat hulle amper die hele brand van IBM nuut gemaak het en baie meer kompeterend geraak het in die mark en 'n geweldige groot nuwe markaandeel ingeneem het wat hulle van tevore nooit gedoen het nie, maar hulle skryf het toe op hulle fokus van kreatiwiteit. So, ja. Ek dink op 'n individuele vlak het dit baie waarde, maar ook op 'n groter vlak. Die ander, as iemand nog nie Daniel Pink se boeke gelees het nie, ek kan dit baie hoog aanbeveel. Hy het die wonderlike boek oor motivering geskryf, Drive. Ja. Dis great, wonderlik. Maar hy het ook 'n ander boek geskryf, waarvan ek die naam nie kan onthou nie, ek weet dit is op my notas hierso. Maar hy het ook gepraat in terme van die verskillende revolusies wat deur die wêreld plaasgevind het in die wêreldse ontwikkeling, en hy skryf die boek A Whole New Mind, en hy gebruik nog die woord Right Brainers, Why Right Brainers Will Rule the Future, 2006 uitgekom, en hy sê die mense development se ontwikkeling het gegaan, eers was ons allemaal in agriculture en boerderye gewees. Toe het die industriële revolusie gekom en alles was toe nou tegnies gemaak, fabrieke was gebou, motors was op lyne aan mekaar gesit en al die werkers het 'n deel gehad. Ja. Volgende was die informasie eeu gewees en toe het alles losgebars op inligting, selfone, inligting wat opgegaar word en dit is waar die mag gelê het, die wat die kennis gehad het.
hij zegt, maar nou is ons weer in een nieuwe eeuw. En hij beschrijft het als die conceptuele generatie of stadium waar ons baie meer vruchten gaan pluk als ons innovators is. Met andere woorden, als ons nieuwe creatieve denkers is en die nieuwe manieren van denk toepas in beide bezigheid en in ons persoonlijke levens. So ons het nodig om nou te sê, okay, dit wat ons opgebouw het in die vorige development areas, ons het die kennis, ons het die vaardighede en sovoorts, maar ons moet nou nieuwe maniere kry om dit te gebruik, en dit is waar creativiteit weer in kom. Ek is so blij dat jy wel die titel van die boek van die Right Brain. Mens, baie mense verwys nog na die, wat ek noem, die archaïse manier van dink dat jy is meer een linker of een rechter brein mens. Ja. Jy, ja. As wat neurosielkunde doen, wil jy bietjie meer daarover verduidelik? Ek dink ons brein, elkeen se brein, is baie meer kompleks as om net te sê, dis links of rechts. Alhoewel daar een linker lop en een rechter lop is, maar die brein het regtig nodig om as een geheel saam te werk, om sekere dinge te kan doen. Ook as ons dinge onthou, dis nie net dat daar een deel van die brein is, die hippocampus, wat nou die inligting versamel nie. Die hippocampus is eintlik die een wat die inligting versprei na dele van die brein toe, waar dit die beste gestoor kan word. So die brein werk saam om inligting te onthou. En ook as het kom by kreativiteit, as jy net kreatief in een baie, baie faal manier is, gaan het nie noodwendig goed wees nie, want jy het een grounding nodig waarop dit gegrond moet wees. So iemand wat bijvoorbeeld psychoties is, iemand wat dwelms gebruik en hulle het hallucinaties. Mens kan sê, die persoon is baie kreatief, want hulle sien goed wat die daar is nie. Maar daar is niks realiteit in termen van dit nie, en dit kan daarom vrees aanjaand wees. As jy angstig raak oor goed, en jy bekommert jouself oor die toekomst, jy kan baie kreatief wees oor al die dinge waarvoor jy jouself bang maak. Maar so baie keer is dit dinge wat nooit gebeur nie. So die kreativiteit het 'n grounding nodig. So jy het beide kante van jou brein nodig, en al die aspekte daarvan om regtig kreatief te wees. Jy het jou sintuie nodig, en as jy iets ruik of iets sien of iets hoor, daar is verskillende dele van die brein wat geaktiveer word. So daar is nie een magical deel van die brein wat nou gaan sê hoe kreatief jy is of hoe intelligent jy is of nie. Die brein werk saam. Die verskillende, die grysstof van die buitenkant, die wit dele onderaan, die white matter, dit het alles nodig om saam te werk. Om hierdie funksies en hierdie gedrag wat ons tentoonstel te bevorder. Ok, so met ander woorde, jy sal ook saam sê, mense moet nou nie meer sê, wel, so specifiek hulle self in 'n boksie sit van linker of rechter brein, of daai type goed. Jy werk, jy is kreatief. Een mens wat skryf, is kreatief. Jy, absoluut. Ons het allemaal kreatieve vermoëns nodig om net deur elke dag se lewe te gaan. So, as jy in jou motor bestuur en daar het iets gebeur langs die kant, weet jy, jy kan besluit, wat gaan jy daarmee doen? Wil jy stop en gaan help? Wil jy met andere en jou oor aan die andere kant toe kyk? Daar is sulke uitdagings wat op ons pad kom. Het beteken is dit ongewone dinge wat ons moet besluit, hoe hanteer ons dit? En dan het jy nodig om op nuwe maniere te dink en te besluit, hoe tree jy op ten opsigte van daardie situasie? En as iemand een skrywer is, weet dan, mens sal baie dink is linkerbrein, want het gaan oor taal en sovoorts, maar hy toch ook nodig om op een ander kreatieve manier te dink daar oor, en woordspel te gebruik, om sy gedagtes op papier te sit. So daar is soveel verskillende invloede van breindele wat saamwerk. Nou is die groot vraag vir my, Anton, hoe gaan iemand weet, in watter area is hulle kreatief? Want het voel so al, verseker mense gaan het ons nou obviously voor die hand liggend wees. Ek bedoel, as jy van kleins af lekker kan klavier speel, jy verstaan hoe werk, note, al die. Maar daar is vir ander mense, die geleenthede het net nooit hulle self voorgedoen nie. So, ek bedoel, allemaal gaan dink, ek dink iemand het hier gesê, dit waarin jy belangstel, dit daarin sal jy kreatief wees. Ek stel weer eens verskrikkelijk baie belang in sport en atletiek, maar glo my, not for me. Nee, ek is baie lief om te sing,
sing ek mooi? Glad nie. Nee, dit is soos, jammer, Anton, het Cohen gesê, yeah, I was born of the gift of the golden voice, weet, en dis baie ironies wat Leonard Cohen het gesê het, want hy het nie altyd so'n goeie stem gehad nie. Nee, maar, het vreemde stem, ja. Dit is, en die ding is ook, ek, weet jy, as jy die lewe ernstig opvat, gaan het moeilik wees om kreatief te wees. Want mense wat die lewe baie ernstig opvat, speel nooit nie. En ek dink ons leer, kan baie by kinders leer, as hulle by mekaar kom en hulle ken mekaar glad nie, maar hulle kry 'n speelietjie en hulle speel vir ure lank met die mees basiese goeders buite in die tuin. Of hulle sit en hulle gesels oor goed en hulle teken prentjies. En jy weet nie regtig waar dit vandaan kom nie, maar in daai interaksie gebeur daar iets. So daar is weer eens 'n geleentheid. Dit is ook dat ons baie in sosiale kontak, weet daardie tipe vorme van speel, of het in gesprekke is, of het fisies iets te doen, weet, na vore kan bring, maar dis baie keer moeilik as jy geïsoleerd is. So dis baie goed om, weet, kreatief by die huis te wees en sovoorts, maar het kan ook sekere deure oopmaak as ons dit met ander mense doen. Ek dink ook, net gaan die laaste punt, Lise, is om, weet, kreatief te wees, beteken ook, jy het net gepraat van pottery, miskien om dinge net op 'n ander manier te doen. So, as jy as kind geteken het, jy het nie noodwendig by 'n tafel gaan sit en teken of inkleer nie. Jy het waarskynlik woeps op die grond op jou maag geleen teken en inkleer. So, miskien as jy skryf, miskien moet jy vir 'n slagvee op die grond lê en op jou maag lê en begin skryf. Jy sien dinge op 'n ander manier. Jy dink dalk oor op dinge oor 'n ander manier, net om jy in 'n ander fisiese posisie ook is. Dit maak vir my baie sin. Dit het ek ook al baie gehoor, dit is, you know, ja. Maar wat ek waarop het vir my neerkom is vergelyking. Mm. As ek nou obviously dink, ek wil klavier speel, okay, ek wil vertel van eerste keer dat ek klavier gaan speel het, ek het 'n paar lesse gehad en my maat gesê, nee, dit gaan nie werk nie. Want ek het geglo die oggend van my eerste les, nou is ek so standaard 1, ne, graad 3. Ja. Vanmiddag, as ek by die huis kom, kan ek gaan en kan ek Great Balls of Fire speel. Fantasties. Yes, ek was oortuig. Ek was so opgewonde. Ek kan nog onthou, die oggend, ek is buiten myself opgewonde. Vandag gaan ek vir my les vir klavier en vanmiddag speel ek Great Balls of Fire. Dit is amazing. Die geweldige disappointment wat daarmee saamgekom het, toe dit nou nie gebeur nie, ek net die middel seer geleer het daai dag, was baie erg. Soveel so, dat ek het my belangstelling toe nou verloor, ne? Wat ek baie spyt is oor. Maar, my punt is hier, so, ons vergelyk ook onsself met mense wat klaar iets doen waarin ons nou wil kreatief wees. En ek dink wat jy ook hier noem, behalwe vir hoe jy dit nou doen, om het 'n bietjie fisies op 'n ander manier te doen, moet jy ook vergeet daarvan die vergelyking. Vergeet van hoe goed hardloop Usain Bolt in die wêreld, want jy gaan nie soos dit face it. Jy weet, as jy kan nie, you need standards, of maak ek nie nou sin? Absoluut. Nee, dit maak geweldig baie sin, en ek dink ook, dit dieselfde wat jy met klavier speel, het ek gehad met tennis. Ek het ook gedink, as ek vir die eerste tennis afrigting gaan, en het was 'n verskillike warm dag gewees, en ek kon nie jou bal raak slaan nie, ek was baie teleurgesteld. Ek dink, my pa wat provinsiale tennis gespeel het, was waarskynlik nog net so teleurgesteld, maar weet, dit is my akelig gewees. Ek kon nie tennis speel nie, en ek kon nog steeds nie, maar in geval. Ja. So daar is sekere dinge wat ek net nie daai aanvoeling gehad het voor nie, en weer eens, alhoewel die eksterne motivering daar was, en die geleentheid daar was, soos jy nou gehad het, dit het 'n vroeë dood gesterf. En die interne motivering was nie daar gewees nie. So, mense het nodig om te besef, okay, hier het ek nog nooit probeer nie, ek kan dalk probeer en dit mag dalk werk, dit gaan dalk misluk. En as dit misluk, dis okay. Dan probeer ek iets anderste. Hier's ander dinge wat ek nog altyd geniet het. Miskien moet ek kyk of ek dit op 'n ander manier kan doen. En hierdie nuwe maniere kan dalk my nuwe opsies gee om my pottery te doen of my kitaar te speel of buitekant te gaan hardloop of wat ook al die geval mag wees. Dit is in terme van op 'n nuwe innoverende manier te dink en dit dan te doen, want as dit net die dink is, dan is dit innoverend, maar om te doen is waar die kreatiwiteit in kom. En nou ook baie van wat Sunay so sê. Ek raak gou verveeld. So Sunay het talent vir verveeldheid. Vir gou verveeld raak. Yes. Ja. Ek bedoel,
ek dink ook wat presies sê is, it's not the end goal, maar soos alles, dis die ongeluk, wag, o, jylle, my hoors, nee, laarskool hoof, het elke maandag in die saal gesê, dit was 'n grapje onder alle kinders wat ooit in die school was, laarskool sommers het wees. It is not about winning or losing, it's about the joy of taking part. Die rede kom het snap, dat om het sport was vir hom verskrikkelijk belangrijk, so dat hy het eindelijk gestaan in licht daar, maar, dit is toch eindelijk, so nou, as mys kreativiteit neem ek aan, dis wat Anton ook hier sê, is, dit is die oefen, en dis die oefen, en dis die oefen, en die oefen is geweldig vervelig. Oefen is altyd vervelig. Maar dan wat mys dan nou eventueel dan saam met het leer, en dan nou uitkry, dit is waar jy kan voel, dan jy het jou creativity nou uitgeleef. Kijk, of sê ek het verkeerd aan. Nee, kijk, so Hussein, ons het al gesê, Hussein Bolt het gesê, die moeilikste deel van sy werk, is om in die oggende op te staan, en sy hardloopskoene aan te trek. As hy dit eers gedoen het, is hy dag kryt. Maar dit is die begin met iets niets. En ek dink ook ongelukkig, ek ken nou nie vir Sunay nie, maar weet, dit is dat ons baie keer negatieve stemme in die verlede gehoor het. Iemand het gesê, jy is nou nie die skerpste potlood in die blikkie nie. Of, ja. Jy weet, jy het nou regtig nie groen vingers nie. Of jy kan nou nie sing om, weet, wat ek al... Jou lewe te red nie. En ongelukkig bly van daai idees by ons. So as ons nuwe dinge doen, dan is het nie noodwendig dat ons nog steeds daai persoon se stem hoor nie, maar ons het daai idees so geïnternaliseer, dat ons nie meer regtig wil probeer nie, want weer eens daai wat jy gesê het, vrees vir mislukking kom dan in. En weet jy wat, as jy misluk, dis absoluut fijn, dan probeer jy iets anderste. En as dit ook nie werk nie, dan probeer jy iets anderste. Dis nie asof al, as jy enige band aan dink, of al hulle liedjies toch allemaal nummer 1 was nie. En dis nie dat hulle nie, weet, talentvol of hard gewerk het en sovoort. Maar mens onthou betekent jy 1 of 2 baie goeie liedjies van hulle en 'n klomp ander, ja, dis nogal nice en sovoorts, maar dis nie die groot treffers nie. So dit is okay as dit nie alles fantasties is nie, of so goed is soos die volgende persoon nie. Dit is wel belangrik om het te geniet, en daar is altyd 'n deel van 'n kompetisie wat na vore kom, maar baie keer is die kompetisie ook met jouself, of jouself te sê, weet jy wat, ek kan hierdie doen, en as ek het doen, kan ek het nie alleen geniet nie, ek kan suksesvol wees daaraan. Dan is daar 'n eindproduk wat jy geskep het, en dit kan wees iets wat jy gemaak het, gebou het, geskryf het, geverf het, gekook het, een baie stadige hardloop wat jy gedoen het, wat het ook al is, jy het gedoen. En dit is wat my bring by die volgende vraag, en dit is, wat is die waarde van die ontdekking van jou eie kreativiteit vir jou geestesgesondheid? Kyk, ek gaan nou een baie gevaarlike stelling maak. Ek dink kreativiteit kan die wereld verander. Ek dink meer as ooit van tevore het ons mense nodig wat kreatief dink oor 'n klomp verhoudinge in die wêreld, wat kreatief dink in terme van hoe mense hulle lewens lei. En in hierdie tyd van COVID en die ingrendel tydperk, moes ons skielik baie groot aanpassings maak. So, en 'n groot deel daarvan, en ook uit 'n sielkundige oogpunt is, dat ons soms moet kreatief dink hoe ons onsself uitdruk, hoe ons in ons verhoudings met ander mense staan. Want as jy nou skielik vir 5 maande by die huis moet wees, jou kinders gaan die skool toe en sovoorts nie, weet jy, jy kan nog 'n bietjie moeg raak van mekaar. En jy het kreatiewe maniere nodig om by mekaar te wees. En jou eie geestesgesondheid is so belangrik, want dit is ook dat mens dan baie meer bewus raak van sekere gedagtes en idees wat nie regtig vir jou vorentoe vat nie, wat nie vir jou weet geluk bring nie, wat nie regtig vir jou verhoudings verdieping bring nie. En ons het nodig om anders te dink oor hoe ons dink, hoe ons optree, sekere gevoelens wat ons het, wat nie noodwendig altyd vir ons help nie, teenoor ander mense, wie daai ander mense ook al mag wees. En ons het nodig om kreatief te dink in terme van, maar waar is aanrakingspunte? Waar is dinge wat daar oorvleelings is? Hoe kon ons ander koneksies maak wat ons in die verlede nooit gemaak het nie? Wie is die ou van Virgin? Ek en name. Richard Branson, baie dankie. You know? Hy sê, hy het een ABCD model wat hy werk, en it's about connecting the dots.
So dit is dat ons sekere dots moet connect. Weer eens anders te dink oor dinge en nuwe dots dalk raak sien. En as dit nou kom in terme van ons geestesgesondheid om te sê maar daar's dalk sekere dinge wat ek afgeskep het in die verlede en ek moet dalk kyk hoe ek hierdie dots kan weer terugbring in my lewe dat het op 'n kreatiewe manier op 'n nuwe manier vir my iets gee van lus dis like hierdie is nogal baie lekker en dit as ek hierdie doen is dit nogal lekker vir die ander mense rondom my ook so daai kreatiewe manier van dinge doen en dink maak nuwe geleenthede oop en dit bring ons haal ons af van daai treinspore af wat ons maar elke keer dieselfde ding op dieselfde manier doen en sê en ry en ry maar dis nou juist ja dis juist die ding van ons het ergens geleer het, weer eens kreatiwiteit het iets te doen met prentjies teken verf kuns kultuur musiek ja ons het kreatiwiteit in 'n boks gesit en besluit dit is al waar dit kan gebeur ons het ook besluit net sekere mense kan dit doen en ons is die res van ons is nie beskore daarvoor nie jammer vir julle wat nonsens is. Absoluut. Van vandag se program is ons almal is kreatief. Of jy nou kreatief is oor hoe gaan jy jou kind kry om sy groente te eet. Né? Maak jou kreatief. Want as hy kind daai groente eet, gaan het jy iets gedoen wat baie ouers mee sukkel. En ek wil hierso as ter opsomming van die gesprek, Anton gaan ek Marie se vraag net hierso sit. Wat is die verskil tussen kreatiwiteit? Jy het dit geantwoord, so ek wil net ter opsomming doen. Wat is die verskil tussen kreatiwiteit, potensiaal en natuurlike talent? Byvoorbeeld, ouma het 'n talent, dan sien ons daardie talent by ouers en kinders ook. Anderswoorde is dan die genetiese. Ja, ja. So ons het almal 'n biologie. Ons kan nie ons biologie ontken nie. Ek het net gesê ek was baie teleurgesteld in my onvermoë om tennis te speel. Baie jare later het ek besef, dis omdat ek double jointed is. So ek is nie sterk in my skouers nie, ek kan nie 'n dien sla nie. Ek kan nie afslaan nie. So daar is definitief 'n biologie daarin. As jy in 'n huis groot geword het waar ouma die heerlikste kosse gemaak het en jou ma het heerlike kos gemaak, met jy daai blootstelling, dit gaan baie moontlik afgesmeer het aan jou dat jy ook lief gaan wees vir kos maak. So die potensiaal is nie net in terme van die persone nie, maar is ook in die omgewing waarin jy groot word. En as daar die geleenthede dan daar is om saam met jou ouma kos te maak, of iemand het nouydag my 'n koekie seep gemaak wat hulle van 'n klein dorpie af gebring het, wat hierdie ou tannie nog, ek dink vir die laaste 70 jaar hierdie seep maak. So, weet, as jy daai blootstelling het, gaan jy die dorpse seepmaker wees. Nie almal gaan dink jy het die talent, maar is iets wat jy al vir so lank geoefen het, dat jy het baie goed kan wees. So die potensiaal word ook geskep uit 'n omgewing uit, nie net in terme van die mense wat jy blootgestel word nie. En dan dink ek is dit om dit op 'n nuwe manier te gebruik, om nou hierdie koekie seep te bemark op baie nuwe maniere as wat jy van tevore dit net bemark het as iets waarmee jy stort. Jy kan dit nou sê, weet, dit is nou iets in terme van hier staan hierdie gere daarmee saam. Dit is nou baie retro om hierdie seep te gebruik of wat ook al. So daar's nuwe maniere wat die kreatiwiteit na vore kom. En soos ek net o gesê het, in terme van die ontwikkeling van die samelewing, ons is nou in 'n tyd waar ons geweldig gekonfronteer was met baie inligting op sosiale media en oral seer en sovoorts. Die vraag is nou, hoe gebruik ons dit op kreatiewe maniere in ons besigheid, in ons families, om dinge op ander maniere en nuwe maniere te doen, sodat ons nuwe maniere van groei kan ontdek. So ja, biologies, daar is sekere vaardighede wat ons het, maar as jy Einstein en Mozart se brein gaan ontleed en met ander mense van hulle tyd, weet jy wat, fisiologies gaan dit nie baie verskillend lyk nie. Dis weer eens wat jy maak daarmee. Hoe jy daai potensiaal gebruik. En ons ekskuus Lisa, ek praat vreeslik baie vandag. Maar as jy na kinders kyk, hulle die inherente vermoë om te kan speel. Ongelukkig word daai vermoë baie keer ontmoedig soos kinders groter word, want nou moet hulle ernstig raak en hulle moet leer en sovoorts. Ons het nodig om weer van daai kinderlike vaardighede te ontdek, om te kan speel, om nie te dink, anders te dink, kleurvol te dink. Ja, ek Freddy sê nou hierso, ek dink wat kinders van kleins af aan blootgestel word, maak 'n groot verskil. En hy sê nou hierso die voorbeeld van as 'n kind groot word waar ouers musiekinstrumente speel, dan sal hulle daarin weet so iets. Hy is heeltemal reg, maar wat ouers baie keer vergeet is,
as jy 'n ouer is wat nie uitfriek as daar 'n probleem is nie, en liewer te gaan sit en saam met die kind praat oor hoe gaan ons dit oplos, wat is 'n kreatiewe, dit is manier van kreatief dink, hoe gaan ons die probleemoplossing calls for creative thinking, altyd. Ja, absoluut. Altyd. En as ouers daai kan instel van ons speel lekker fantasy goed, ons doen baie goeders, ons bou goeders, maar as daar ook 'n probleem kom by die skool of met die kind, dat daai kommunikasie daar is, dat kom ons sit saam en dink aan hoe gaan ons hierdie oplos. Dis creative thinking en dit is ons almal kan dit. Vir 'n volwassene is dit die beste tools wat jy moontlik kan hê. en daai eksterne motivering van die ouers raak later die kind se interne motivering. Daai eksterne freak out van die ouers raak later die kind se interne freak out. So die belangrikheid is stay calm and go on. Stay calm and be creative. Yes. Fantasties. Baie baie dankie kliniese sielkundige van Stellenbosch Anton Bemer. Gesprek oor wat is kreatiwiteit? Kreatiwiteit. Kreatiwiteit. En dat het die punt is, mense, ons almal het dit in ons. So ons kan almal 'n bietjie kyk daarna en ek dink go for it. Go forth and be creative. Assai. Baie dankie vir julle almal wat saamgesels het, vrae gevra het. Ons waardeer dit verskriklik baie. Julle moet almal 'n heerlike naweek hê. Nou oor 10:30, ja, oor 'n uur is Anton Bemer ook op Wie is X radioprogram op RSG 100 tot 104 waar ons gesels oor September maand wat handel oor Alzheimer siekte en demensie se bewustheid van die siekte en ons die gesprek gaan spesifiek fokus op die stigmas en wanpersepsies rondom hierdie diagnose. So, oor 'n uur luister gerus op RSG en dien net mis as daar ook 'n pot gooi so jy kan gaan luister. Dankie vir almal, heerlike naweek.